Jesus kann alles tun, alles tun, alles tun. Jesus kann alles tun, alles tun. Er ist die Alpha, die Omega, die Beginn und die Ende. Jesus kann alles tun, alles tun. Jesus kann alles tun, alles tun. Te sien. Amen. Saam met ons vanaand, glory to God, dis 'n nuwe dag. Ou duiwel, nuwe uitdagings. Maar die Here is nog op die troon en dis die belangrikste. Ons hou vas aan hom, ons geloof is in hom en ons vertrou en glo dat u almal 'n wonderlik geseënde en gesalfde aand gaan hê en dat die Heilige Gees sy teenwoordigheid vanaand sake sal verander en laat God sy werk guns sal ontvang in Jesus naam. Dol, het jy daar iets? Ja, prys die Here. Ek het ons skrifgedeelte hier. Matteus, dis ja. Op die bladsy. Matteus 28 van 'n vers 17. En toe hulle hom sien het hulle hom aanbid, maar sommige het getwyfel. En Jesus het nader gekom en met hulle gespreek en gesê, aan my is alle mag gegee. Amen. Alle mag in die hemel en op die aarde. Amen. Gaan dan heen, maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. En leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Amen. En kyk, ek is met julle al yes. die dae tot aan die volëinding van die aarde. Prys die Here. Amen. Prys die Here. Ons loof en ons prys die Here dat ons weet die Here is altyd met ons. Yes. Ek het vanmiddag toe dink ek aan 'n koortjie wat sê when Jesus is in the vessel, we can smile at the storm. Amen. Prys die Here. Nou, daai koortjie moet nou nog diep met my. Ek dink die koortjie moet nog met my praat. Prys oh, die Here. So ek dink vir my moet om vir my ma sing. Yes, as ons afgegaan het. With Christ in the vessel, we can smile at the storm. Amen. Prys die Here. Halleluja, prys en naam. Kom ons bid. Amen. Here, ons loof en ons prysie. Ons dankie yes. dat ons weet, Here Jesus, U is wonderbaar. U is Amen. Groot en U is so almagtig. Ja, dankie Heere. Dat ons alles in U hande kan gee. Here, partykeer dan weet mense hierdie kant toe of jy weet nie daardie ja, kant toe nie. Heere. Maar Here, as U dit in U hande het, dan kan U die ding Amen. Uitwerk vir prys ons, die, Here. En ons prys U daarvoor. Here, ons bid dat U vir ons elkeen sal seën vanaand. Yes, Lord. Ja, halleluja, dankie dat ons weer o Heilige Gees. Laat U Gees hier sal inkom vanaand, Here. Dat U Gees so sal deur wandel oor hierdie land, oor die wêreld heen, waar hierdie golwe heen uitgesaai word, Here. En ons prys U naam daarvoor. Dis nie om Here as ons raak gesien word deur die mens
is dit die verkeerde idee en die verkeerde gedagte. Maar dit is alles tot eer en verheerliking van U naam. En so wil ons bid, Gees, wees U met ons. Seën en salf hierdie boodskap vanavond wat sal uitgaan. Salf my man se lippe met 'n koel vuur, raak hom aan, Here. Laat hy sal spreek dit wat die Gees van die Here hom meegedeel het. En ons prys U daarvoor. Die bloed van U oor elkeen en so ook oor ons, Here, en ons loof U daarvoor in Jesus naam. Amen. Amen. Prys die Here. Glory to God. Ons begin met Jesus is die naam. Baie welkom aan die wat nou intussen bygekom het. Ons is so bly om saam met U hierdie tydjie aan die Here te kan wy. Die beste belegging in ons lewe is om elke dag 'n tydjie aan die Here te wy. Daar sal jy groot rente kry. Prys die Here. Halleluja. Jesus is die naam van my Heer en Vriend. Jesus is die naam wat verlossing bied. In sy naam is krag, oorwinning dag na dag. In die naam verdryf elke vyandsmag. Jesus is die naam van my Heer en Vriend. Jesus is die naam wat verlossing bied. In sy naam is krag, oorwinning dag na dag. In die naam verdryf elke vyandsmag. Jesus is die naam van my Heer en Vriend. Jesus is die naam wat verlossing bied. In sy naam is krag, oorwinning dag na dag. In die naam verdryf elke vyandsmag. Jesus is die naam van my Heer en Vriend. Jesus is die naam wat verlossing bied. In sy naam is krag, oorwinning dag na dag. Glory to God. God bless you and keep you. And make His face to shine upon you. Hallelujah. Oh, my God, Jesus, oh, my God. Oh, my God, Jesus, oh, my God. Das is strijd, wat ek moet strijd, das oorwinning te verkry. Geef my kracht elke dag en oh, my God. Anoint and bless you on your birthday and answer your prayers. Praise God. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. I am free, free, free. Hallelujah. Christ has made me free. Once I was blind, but now I can see and I am free, free. Blind, but now I can see and I am.
Ja, if Christ makes you free, you are free indeed. Amen. Praise Glory to God. Hallelujah. He brought me out of the miry clay. He set my feet on the rock to stay. He put a song in my heart today, a song of praise. Hallelujah. He brought me out of the miry clay. Today, and the devil wants that song. Watch out for him. He get hold of the song. Glory to God. To get it out of your heart, but hold on to your song. Glory Amen. To God. You can kill the singer, but you can never kill the song. Glory to God. When it's about Jesus, he lifts you up. Bless the Lord. And he will make you to stand on a rock. Amen. Glory Thank to you, God. Lord. Hallelujah. Jesus, all along, your soul, the back was, your soul, the back was, your soul, the back was. Jesus, all along, your soul, the back was, as ye in book kneel by the grace. Jesus, all along. Begin my die geleentheid om 'n ou skoolmaatjie van my van die laerskool, Teens Voges, eintlik Dominee Teens Voges, welkom te heet. Welkom aan Teens. Glory to God. Ons hoop jy geniet dit saam met ons. Amen. Ons pinkster oukies
En dankie dat jy ingeskakel het. Maar hy is ook 'n bietjie Pinkster. Ek sal al sy comments gelees. Ek seker hy man is Pinkster. Daar's hy. Dankie daarvan uit Pietersburg. Jesus is alive. Halleluja. Het ons daai gesing. Dankie my dom. Halleluja. He brought me out of the miry clay. Is my liefding. Say amen. Jesus is alive. Jesus is alive. He sees the blood that runs through me. He sees the power that sets me free. His risen life he has given unto me. For Jesus is alive. Amen. Praise the Heer. Hierdie een
Hy is een van my top 10 van die afgelope 33 jaar. Hoe lang dien ons nou die Here? Prys die Here. Ja, is hierdie lied een van my top 10. Prys die Here. Yes, my cup, Lord. Filling cups to overflow, hallelujah, overflow, glory to God. Hallelujah. He that thirsts, let him come to me and drink. He that believes, rivers of water will flow from him, glory to God. Hallelujah, thank you, Jesus. Through his blood, I now am saved.
hierdie bring vir my baie ou herinneringe terug. Toe ons in die pastorie in Lutrigard was, toe was ons dogters op hoërskool. Ja. En jy weet mos daar is ons sonndagmiddag klaar geëet met die dogters nou 'n bietjie gaan help met die skottelgoed pas. Ja, en dan ja, begin ja. die groot bakleierery. Die groot stryere, ja, weet dat. Ja. En weet jy dan begin ek hierdie lied te sing. Ja, as hulle nou onder mekaar stry dan hoor ek gannetjie. Halleluja. En dan, as die kinders dan begin hulle rondspring in daai kombuis, dan sê hulle Glory Land is on its way. Halleluja. Jy moet nou begin wikkel en werk. En dan sê hulle, ooh, as ma daai ding eers so skoop, ja, dan weet ons hier is moeilikheid op pad. Dan Praise pas jou woord. Amen, amen. Glory to God. Amen. Die Here het hierdie Psalm en 'n paar ander onder my aandag gebring. So soos die Here lei, as die Here iets anders gee nie, gaan ek seker vir 'n paar aande uit die Psalms uit verskeie gedagtes dan deel. Voor ek dit doen, wil ek net vir u sê oor ons bestuursraadsvergadering wat gisteraand gehou is hier by die kerk. En hierdie uitsending was een van die besprekingspunte gewees, onder andere of ons nou gaan oopmaak al nou of nie. En wat die uitsending betref, die bestuursraad het uit een mond gepraat. Hulle is allemaal oortuig, dat is nie ek en Hannetjie wat die ding aan mekaar gesit het, nie die Here het hierdie uitsending aan mekaar gesit. Hulle is allemaal van een oortuiging, dis die Here wat het gedoen het, en ons mag dit nie los nie. Dat ons met dit moet aangaan, totdat die Here iets anders doen. So, u sit met ons opgeskeep. Sê, Here, help my asseblief. U sit met ons opgeskeep. Die bestuursraad het gevoel, dat die ding moet aangaan, die Here het in mekaar gesit, en die Here weet hoekom. En dit moet ons nog uitvind. So prys die Here saam met ons. Ons gaan nog baie mekaar sien soos die Here wil, soos hy lei. Prys sy lieflike naam. Sal miskien dalk elke aand kan wees, nie? Yes. As dit so 2 wat minder 'n week gaan wees, sal ons dit deurgee. Soos wat die ding gebeur. Amen. But die besluit was dat dit gaan aan, en inteendeel van die broers het gesê, dit mag nie ophou nie. Die Here het die ding begin, en het moet aangaan. That's the story. Glad to have you. Praise the Lord. Amen. Psalm 124, vers 2. Hy sê, as die Here nie vir ons was nie, toe die mense teen ons opgestaan het, dan het hulle ons lewendig verslind. Toe hulle toren teen ons ontvlam het. Ons baie lief vir julle ook. Glory to God. Prys die Here. Ek wil dit weer lees. As die Here nie vir ons was nie, toe die mense teen ons opgestaan het nie, dan het hulle ons lewendig verslind. Toe hulle toren teen ons ontvlam het. Wat die skrywer van die Psalm hier sê, omdat God vir hom is, is al rede hoekom hy nog staan as koning, hoekom hy nog aan die gang is, hoekom hy nog nie opgegee het nie, want die Here weet, as jy vir God werk, sal die duivel jou elke dag 'n rede gee om op te gee. Jy kan op hom staat maak, hy is baie betroubaar daarin. Maar as God vir ons is, ongeag wat gebeur, we've got to keep on keeping on. En die skrywer sê, as die Here nie vir ons was nie, dan het hy ons verslind. Dan as dit met ons verby. Maar dank die Here, hy is vir u elkeen en hy is vir ons. Hy sê dan het die waters ons oorstroom. 'N stroom het oor ons siel gegaan. Dan het die trotse waters oor ons siel gegaan. My liewe kind van God, medebroer en suster, geliefde, die duiwel spog oor die feit dat hy u kan breek. Die trotse waters, die duiwel spog met die feit dat hy u kan laat omdraai, dat hy u kan laat bedank, dat hy u kan laat ophou met dit wat God mee besig is in u lewe. Hy spog met daai goed. Hy die trotse waters en hy spog met die feit dat hy kinders van die Here sal breek. Hy sal hulle knie halter, hy sal 'n stok in hulle speke sit. Hy trots, hy spog met die ding.
Hy sê, geloof sy die Here wat ons aan hulle tande nie as byt oorgegeet nie. Die vyand gaan rond soos 'n brullende leeu. 'n Brullende leeu, hy het tande. Geloof sy die Here wat ons aan hulle tande nie as byt oorgegeet nie. Die Here sal u nie oorgee aan die planne van die duiwel nie. Al wat u en ek moet doen is om vas te hou. Amen. Daar's niks anders nie. Hou net vas. Hold on my child. Joy comes in the morning. Weeping only lasts for the night. Hold on my child. The darkest hour means dawn is just in sight. Is dit nie pragtige woorde in daai lied om ons te herinner dat ons moet aanhou en nie moet opgee nie. Hy sê ons siel het vry geraak soos 'n voël uit die vangnet van die voëlvangers. Die vangnet is gebreek. En ons het vry geraak. Dit lyk my so of die skrywer 'n insident in sy lewe ondergaan het wat hy deur die vangnet van die voëlvanger gevang is. Want hy sê ons het vry geraak. So as hy vry geraak het, dan was hy gevang in daai struik van die vyand. En soos 'n voël wat gevang is in 'n struik, en hy skop en hy skree en hy waai met sy vlerke en hy's die kant en daai kant en hy dink aan die wonderlike tye toe hy bo in die wolke gevlieg het en die wonderlike tye wat hy van boom tot boom gevlieg het en die wonderlike tye wat hy afgekyk het en alles is onder hom onderdanig want hy vlieg op die vleuels van winde. Glory to God. En skielik is hy vasgevang in hierdie struik. Is wat gebeur met hierdie voël. En hy sê ons het vry geraak, ons siel het vry geraak, soos 'n voël uit die vangnet van die voëlvanger. So hy beskryf die skrywer van die Psalm dat ongeag die moeilikheid wat hulle in was, hulle het vrygekom van daai moeilikheid. Jesus. Ons siel het vry geraak. Prys die Here. Soos 'n voël uit die vangnet van die voëlvanger. En as die voël so wegvlieg van daai vangnet, glory to God, dan sing hy eer aan die koning en eer aan die Here, want hy is weer vry en hy kan weer vlieg. En u en ek het daai selfe ondervinding. Baie keer wil die duiwel jou vasbind en hy wil jou vasmaak, maar God is getrou. Glory to God. Amen. En kan nie ontrou wees nie en hy sal u in my vrymaak uit hy vang net uit. Glory to God. Oh, en ons sal weer juig en ons sal weer spring en die Here se naam groot maak en ons lofsang sal weer opgaan en ons sal vergeet dat ons in die vangnet was. Halleluja. En ons sal vorentoe kyk, maar nou waak ons. Ons wil nie weer in die volgende vangnet inval nie. Nou waak ons en ons bid en ons dien die Here met vreugde en met blydskap, want dis ons krag, dis ons beskutting. Ja. Hou jou blydskap, dis jou beskutting. Loof die Here in die oggend, loof van die middag, loof hom in die aand, prys die Here. Jou blydskap is jou beskutting. As jy jou blydskap verloor, gaan jy dom dinge doen. En dan kry jy in die vangnet. Maar hou jou blydskap, laat jy nigter kan wees. Loof die Here se naam om die regte dinge te doen. Hy sluit die Psalm af met die woorde. Hy sê ons hulp is in die naam van die Here. Halleluja. Ons hulp is in die naam van die Here. Dis wat ons standhoudende krag is. Dis wat ons aan die gang hou. Ons word geskiet met pyle, maar die skild van die geloof weer dit af en ons blydskap maak ons sterk en beskut ons en ons hulp is in die naam van die Here. Daai naam kan nie ophou om vir ons hulp te wees nie. Hy sal vir ewig ons hulp wees. Hou net vas. Glory to God. Ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Hy wil hê almal moet weet wie is ons hulp. Is nie net sommer, dis die Here wat hemel en aarde gemaak het. Alle mag ons hulp is daar. Prys die Here. Mag die Here met u wees, met ons wees. Amen. En onthou as jy nie in die begin gehoor het nie, die bestuursraad het besluit, ons gaan aan met die uitsending. Dalk een of twee mindere week, maar ons gaan aan met dit en ons mag nie ophou nie. Die Here het dit aan mekaar gesit. Mag die Here u seën. Prys sy naam.
Amen. Jy het sopas nou 'n liedjie ingegooi hier waar en jy weet ja, wat sê met die liedjie my liefie? Daar sê, kom ons sing hom. Jy wil ons dit preek. Poplap, jy weet, ek kan nie vir jou nee sê nie. Ach, behalwe as jy my vra om te skoffel, dan gaan ek met eers oorweeg. If you've knelt beside the rubble of an aching, broken heart, with the things you gave your life to fell apart, you're not the first to be acquainted with sorrow, grief, or pain, but the Master promised sunshine after rain. Jesus is die sterk verlosser, laat die bly in die sweet klim. Jesus is die groot geneesheer, ons sal die boodskap bring. Jesus is die heil gedoper, glorie, halleluja, sing, halleluja. Die boodskap praat.
prijs die Here. Glory to God, prijs die Here. Jesus, Jesus. Hy bestraf die wind en storm. Hy het op die see geloop. Hy noem my naam toe ek so diep in sonde was. Jesus, die man van Nazareth. Oh, hy bestraf die wind en storm. Hy het op die see geloop. Daar is nie genoeg woorde in die heelal om Christus te beskryf nie. Amen. Sy goedheid, sy liefde. En oh, dit wat hy vir ons gegee het, is maar wat ons het. En ons gebruik dit om hom te nader. En met dit gaan ons nou ook vir u versoeke bid. Prys Amen. Die Here. Prys die Here. Ons sing daai koortjie. Hy bestraf die wind en storms. En hy, ons sing onder andere, hy is die groot geneesheer. Yes. En weet jy, ek wil net vir ons hierso is een getuienis, Paulina Moreira. Ons sê so dankie vir die Here, die ou babietjie wat ek dink die kind is 'n maand oud, wat 'n oop hart operasie moes kry, ja, 'n maand ou dogtertjie en sy het 'n 5 ure operasie gehad en dit was suksesvol gewees. Prys die Here, maar ons bid vir 'n volmaakte genesing vir daai ou babietjie. Ons glo die Here gaan gee dat sy in haar hele lewe nooit weer 'n hartprobleem sal hê nie. Prys die Here. Amen. En dan Susan van Deventer sê haar haar swaar Piet wat in die ICU is, blykbaar is dit 'n bloeiende maagseer en hulle het hom nog steeds onder verdowing en hy moes bloed kry en sy sê dankie vir die gebede, dankie vir u almal wat saam met ons bid vir die gebede en versoeke en ons dank die Here dat daardie man gaan ook dat Piet gaan 'n volmaakte genesing hê. Prys die Here for him as well. Amen. Dan het Marie Doodle het gevra ons moet vir haar se dogter Celeste bid vir werk dat die Here vir haar sal voorsien. Dit is 'n enkel ma met kindertjies. Dan Jordana het 'n hele 'n lang versoekie, maar dit maak nie saak nie. Jordana vra dat ons moet vir haar man bid wat in 'n nuwe besigheid ingaan. Amen. En dan laat die Here hom gaan lei. Laat hy nie na sy werk, laat hy nie so baie moet rondvlieg nie. En ons glo die Here gaan dit help. En dan ook vir vir haar oom wat in die hospitaal is en Janine wat amper blind is en glo in miracles, ons glo die Here kan haar sien en dan ook moet ons bid vir haar dogter Kylene. Nou sy sê hulle het goed gewitness wat 'n man 'n pa nie wil sien nie en kom ons bid dat daai kind sy gaan bietjie trauma deur, kom ons bid dat die Here vir haar sal help wat dit aanbetref. En dan vra ons ook gebede vir Inge, 'n jong moedertjie met twee klein seentjies wat met gewas op die brein lê in PE hospitaal. Ons glo die Here gaan vir haar help. En dan Jordana vra ook ons moet bid dat in die werke van Satan by haar huis bind wat haar huis aanval. En dan Hendrina Groblaar vra vir haar swaar wat vandag gehoor het, hy het kanker as gevolg van 'n wond aan sy kop, dat die Here hom sal help en genees. En dan Renay van 'n Berg vra ons moet asseblief bid vir haar huwelik. En broers en susters, ek wil sommer vir u sommer vra as u versoeke instuur, kyk asseblief na die tyd so by 7:30 se kant, laat al die versoeke inkom, want ek kan nie dit hier op die skerm
vinnig genoeg, want ons moet konsentreer op die liede en alles, so die gevolg is, laat ek nou nie te veel noot verloor, want ek kan makkelijk my noot verloor, en laat asseblief ons dit so teen 7:30 inkry, want ek het iemand, sit 'n Karen in die gemeente, help my met dit, en dan stuur sy vir my WhatsApps, en dan kry sy die partykeer nie, betyds nie, en dan het ons al klaar gebid, dan kom die versoeke eers in. As die versoeke laat inkom, gaan ons dit oordra na môre aand toe, dan gaan ons môre aand, ons soos die eerste een van Marie Doodle sin het na die tyd ingekom, dan gaan ons na die tyd, gaan ons in op Facebook, en ek gaan kyk na al die kommentaar soos die reeds achtergekom het, en dan kry ek al die versoeke, en dan bid ons vir daai versoeke dan môre aan. Ja. So ons, maar ons stem saam vir elke versoek, wat Amen. Hier vanaand, dit is voor die Here bekend, Amen. Ons het dit genoem, die Here gaan help. Papa. En as nog een by, is dat een man vandag met my gepraat, is een pa, getroude man, twee kinders, of drie kinders, ja, en hulle pas karre op vir een lewe, en hy het sy hart uitgestort, en die Heer het my gelei om vir hom te sê, jy moet by God jou antwoorde kry, want die Heer is met jou besig met iets, en jy moet tyd spandeer met hom, en ons gaan vir hom bid, dat hy by die Heer sal hoor, want Johannes 10 vers 10 sê, ek het gekom dat julle lewe in oorvloed kan hê, en hierdie man het dit nou glad nie, en ons van vir hom ook bid, ek bring ook sy versoek saam met die ander, voor die troon van die Here. Kom ons bid saam. Here, hier is ons vanavond weer, glory to God, in gebed. Loof die Here, ons kom voor die almagtige God, in die naam, die magtige naam van sy Seun, Jesus Christus, halleluja. Bid ons, Here, vir elke versoek wat genoem is, en ons bring dit na U toe, omdat ons weet dat U God is, en dat net U kan doen wat een mens nie kan doen nie, en U verander sake, en Here, hulle wat op U vertrou, hulle sal hoop en antwoord kry, hulle wat U aanroep sal gered word, glory to God, hulle wat na U toe kom met geloof, hulle sal hulle oplos, en kry, Here, want U is God, en ons kom na U toe, Vader, in die naam van Jesus, U wat ook een pa is, wat weet wat het is, Here, jy moet vir jou huis kan voorsien, ek bid vir elke broodwinner in Jesus naam, Amen. En vir elke krankheid wat U genoem is, Here, vir elke siekte, vir elke stress, ek denk in die bloeiende maagsweer, dis stress is die duivel, ons bind die goed in Jesus naam, en ons Amen. Bid vir volmaakte geneesing, leer ons om ons oog op U gevestig te hou en suiwer op U te vertrou en nie ons vrede te verloor nie, Here, want U is ons vrede en U wil hê dat ons op U moet vertrou en nie paniekerig moet raak nie, maar die blydskap van die Here is ons beskutting en ons bid vir elke versoek en laat die magtige hand van die Here oor elke een sal wees, en ons weet, Here, U is ons bron, ons papie, ons genesing, ons antwoord, maar U die seën gegee, om ons te red in die klauwe van die duivel, ons het gesien en ons weet, laat maak nie saak wat 'n naam die siekte het nie, vir God, is dit net 'n wonderwerk, prys die Here, want hy genees elke siekte, en ek dank die Here, en ons bid het in die magtige naam van Jesus, dank die Here, glory to God, die stress wat huwelike deurgaan, as gevolg van finansiële druk, en Here, ander dinge wat pad langs kom, en as gevolg van stress, Here, ons wil bid, laat huwelikspare die Here sal vind, en die Here die middelpunt van die huwelik sal maak, en dat hulle dan na mekaar toe sal versoen, en God verheerlik word, en ons bid het in Jesus naam, dankie Here, Amen. Halleluja, dankie Here. Wat jy moet weet, as die Here het elkeen baie lief, en hy soek elkeen sy vooruitgang, en hy wil nie hee dat een verlore moet gaan, hy het sy Seun gestuur, om die hel te plunder, en plek te voer te berei in die hemel, vir allemaal wat om aanneem, prys die Heer. Amen. Glory to God. Prys die Heer. Hy spoedig hier, hy spoedig hier, met my
nou geseend om weer aan saam met u die naam van die Here groot te maak. Dankie, ons Jesus. Kyk op en ons herinner mekaar om op te kyk. Jou heil kyk af op jou, prys die Here, en hy sal jou nooit alleen laat nie. Mag die Here met u wees. Yes, en ons amen. Sien mekaar weer môre aand dieselfde tyd as die Here vertoef om te kom prys en hy ons Heere. Nog spaar. Glory to God. Geseende aand vir julle almal. Amen. Lekker slag. Ons moet bid. Ja, sal jy vir ons afsluit. Baie, skies my pop, skies julle. Here, ons loof en ons prys U vir 'n geseënde aand. Amen. Dankie dat U ons siele kon verkoop het. Amen. Dankie dat U ons kom aanraak het met U Gees. Dankie dat ons weet U is alomteenwoordig. Glory to God. Het sy in Suid-Afrika, het sy in watter land? U is oral oor yes, en ons loof en ons prys U. Want Amen. Daar is niemand soos Jesus. Yes, Lord. Here, U is getrou. U dra vir ons deur. U behoed en bewaar vir ons. U voorsien vir ons. Ja, elke Heere. Dag. En ons prys U daarvoor. So Dankie, wil ons elke Heere. Broer en suster voor U voete kom neerlê vanaand. Dat U U kosbare bloed oor hulle sal uitstort, Here. En Glory ons prys U daarvoor dat ons weet U gee U engele bevel aangaande elkeen Heere. Van hulle en ons ook, Here. Amen. En U is met ons in die hele tyd. Dankie, tot ons mekaar weer ontmoet en ons prys U daarvoor in Jesus naam. Amen. Amen. Mag die Here met u wees. Amen. Ons sien mekaar môre aand. Ons is baie lief vir u. Prys die Here. Amen. Lekker slaap.